Kleinfontein hou karnaval die 26ste September 2026 daar in die ooste van Pretoria, die van julle wat nog nie weet waar Kleinfontein is nie. Nou om ons meer te vertel oor hierdie Kleinfontein lente karnaval, ek het nou amper vergeet om die woord lente by te sit, sit ek nou in gesels met Wiekie van der Westhuizen. Wiekie, welkom hier by Boer Media. Baie dankie dat ek hier mag wees. Daar's hy, nee, julle het ons nou skoon opgewonde oor julle Kleinfontein se lente karnaval, soos ons nou hier agter ons kan sien, sal julle nou sien, die foto speel 'n paar goedjies wat julle het verlede jaar het julle die julle eerste karnaval gehad. Hierdie jaar wat kom, of hierdie maand wat kom, gaan julle hom nou weer hê. Vertel ons gou so 'n bietjie, karnaval, wat behels dit alles? So die Kleinfontein Karnaval is laas jaar gestig, soos wat jy genoem het. Dis 'n ding wat ons jaarliks wil implementeer. Dis eintlik 'n fees, 'n viering van ons Afrikaner kultuur. Dis 'n spesiale ding vir ons om jaar na jaar te doen, waar ons as 'n gemeenskap saamkom, waar ons ander Afrikaners uitnooi om te kom deelneem, om stalletjies te kom besoek en die mense te ontmoet. Nou hierdie klink vir my sommer na 'n kultuurfees en dit maak my sommer opgewonde. As ek hierso kyk na Kleinfontein se lese, dan sê dit ons God, ons volk, ons eie. Die van julle wat al by Kleinfontein was, as jy daar ingery het, julle sal nou steek hierso ook so 'n stukkie beeldmateriaal sien waar jy so inry by Kleinfontein, dan staan dit so op die kant. Maar julle begin nou, vertel eers gou 'n bietjie vir ons, wat gebeur nou die aand voor die tyd en wat gebeur nou op die Saterdag die 26ste? So die 25ste, die aand voor die tyd, het ons 'n kantus waar ons almal uitnooi om te kom deelneem en goed. Dan die 26ste. Wat is 'n kantus? Vertel vir die mense net wat is 'n kantus? So 'n kantus is basies 'n klomp mense kom sit aan 'n tafel, daar's twee mense voor wat vir jou sê jy moet 'n liedjie sing en dan sing jy saam en jy kry 'n bier en dan drink jy lekker saam. En dan as jy nie luister vir mense nie, dan word jy gestraf. Dan moet jy daar voor staan en dans of jy moet sing of jy moet wat ook al, terwyl almal vir jou staan en lag. En dis regtig vir lekker pret. Dis regtig prettig om te sien hoe die mense foute maak, want hulle probeer en dan kap hulle partykeers op die tafel. Ja, met jou koppies. Met die koppies en met die lepels en al die goede. So dis baie interessant, nê. Nee. Natuurlik is daar 'n ouderdomsbeperking op, weet vir die kantus. Ons verstaan ook die redes vir dit want hulle praat partykeer bietjie hoog daarso, nê. Nee. Ja. En dan Saterdag. Hoe laat begin julle? So Saterdag begin ons om 9uur, dan is al die stalletjies oop en gereed vir julle. Ons het 'n klomp verskillende stalletjies. Ons het mense wat koekies verkoop, kunsgoed verkoop, klere verkoop, biltong, droëwors, draairoomys en nog baie goeders. En nou wat van die diereliefhebbers? Wat maak hulle met hulle honde en hulle perde? Kan hulle dit saambring? Ja, jou hond is baie welkom en as jy met jou perd tot by ons wil ry, is jy net so welkom. Maar as jy met jou perd kom, moet jy hoe vroeg kom om deel te neem aan 'n rit? So ons opening is 9uur en dan is daar 'n rit waar almal met hulle Afrikaner vla 'n optog het om die opening offisieel te begin. Nou sê gou vir my, is die Bittereinder perdekommando, is hulle deel van daai vlagparade? Hulle is nie spesifiek nie, baie van hulle lede is wel, maar ons het besluit ons wil die jonger kinders 'n geleentheid gee om 'n optog. Maar hulle is nog steeds welkom om te kom. Almal is welkom. Almal is welkom. So daai Bittereinder perdekommando, daai julle manne moet julle perde opsaal en kom. Dit is nog steeds altyd mooi om daai 'n mooi prentjie van al die perde te kan sien. En dan daarna, as julle nou klaar geopen het, wat gaan julle dan daarna doen? So na die opening gaan julle sien is daar op die rugbyveld 'n klomp speletjies en aktiwiteite vir die ouer mense, jong mense, wie ook al wil deelneem. Ons het byvoorbeeld 'n groot skaakbord, soos lewensgrootte skaakbord. Ons het So amper soos wie hier by die monument ook sit, jy vat die pionne so sommer so groot, dan skuif jy hulle rond. Ja. Ons pionne is ongelukkig net plat, maar dis nog steeds dieselfde konsep. Skaak bly skaak. Skaak bly skaak. En dan is daar 'n mini golfstel, wat die mense ook kan speel en dan gaan ons die vlugbalnette, of vir die wat nie weet wat vlugbal is nie, volleybalnette, heeldag oplos, so enigiemand kan net lekker gaan vlugbal speel, opwarm vir die groot ding wat die aand kom. Wat gaan die aand, wat gebeur in die aand? So die aand het ons 'n gloei in die donker vlugbalkompetisie. So jy maak 'n donasie en dan skryf jy jou span van 4 in en dan kom speel jy in jou mooiste neonklere teen 'n ander span. Maar nou vertel net gou vir my, want ons het nou kameras. Gaan die kameras nie aan, kan hy daai goed afneem? Dit sal kan, ja. Ons gaan seker maak ons genoeg lig vir die mense om mekaar te kan sien. Want is eintlik 'n blou lig en dan jy trek net neon aan, is ek reg? Ja. Wit of neon? Ja, enige klere. Jy kan jou glow sticks op jou arm sit, jy kan vir jou kroon uit dit uitmaak, net wat jy wil, solank jy skitter in die donker. Kyk, hulle is besig om ons kultuur te laat skitter. So hopelik gaan daar 'n nuwe kultuur hieruit ontwikkel. Kyk, ou NP van Wyk Lou het gesê ons moet werk aan ons kultuur. Ons kan nie oud bly nie. Ons moet ontwikkel, ons moet groei, ons moet aanpas om dit beter te maak, né? En ek sê nie dit is dat die ou is verkeerd is nie. Ek sê net dat die nuwe ook nodig is. Ja. Wiekie, nou sê gou vir my, wat kos dit vir my? Hoeveel moet ek betaal as ek by die hek inkom? En dan ook wat is die reëls wat nou daar geld by julle karnaval? So, dis gratis toegang. Jy kan inkom. Gratis? Ja. Goed, daar het julle nou geen verskoning nie. Daai R300 wat jy in elk geval sou betaal het by 'n ander fees te kon gaan deelneem, kan jy nou daai R300 in jou petrol ingooi in jou kar en dan kan jy nou Kleinfontein toe deurskiet en daar dit te gaan geniet. En dan waarvan het, ja, vertel gou verder. So, en dan ongelukkig moet jy in jou voortrekkerdrag kom om te kan kom deelneem aan die fees. Dit is 'n grappie, maar vir die wat in hulle voortrekkerklere wil kom, julle is meer as welkom, julle gaan nie te veel uitstaan nie. Goed, so daar is eintlik 'n uitdaging. Het julle 'n prys wat julle weggee vir die ou wat die mooiste in sy voortrekkerdrag lyk? Ons kan definitief kyk. Kan die siekie uitwerk. En dan daai persoon se foto word gepubliseer daar op julle blad, wat ons na Boer Media toe so ook sal deel. Die voortrekker van die karnaval, definitief. Nou wil ek net gou ook hierso vir die mense sê, ons beplan ook die Vrydag aand, en ek gaan dit nou sê, want ek weet die Oraniërs het nog nie ingestem nie. Hulle het nog net op die telefoon gesê, hulle sal kyk om dit te wil doen, maar ek en Wiekie het gou gepraat, as ons wil 'n geskiedenis vasvra hou, die Kleinfontein mense teen die Orania mense, dan kyk ons wie van hulle wen daai geskiedenis vasvra. Dis so 'n bietjie deel van die geskiedenis, kultuur, taal en daai lekker dinge wat deel is van ons. Weet, Afrikaner identiteit, is ek reg? Goed, is jy in vir dit? Definitief. Het jy 'n paar vrae wat jy hulle wil vra? Ek het 'n klomp, ek sal 'n lysie aanstuur. Absoluut, net solank jy vir my die antwoorde ook saamstuur, né? Dis reg. Dan maak ons 'n mooi ding daarvan, al is dit net so 'n uur voor die kantes begin. Kan ons gou daar vir Orania tackle en kyk of ons hulle kan vasvra. Ek is doodseker ons kan. Nou, 'n laaste woord van jou kant af vir ons kykers om hulle uit te nooi. Hoeveel mense beoog julle? Hoeveel wil julle graag daar hê? En dan natuurlik, tot hoe laat toe kuier ons? So, ons kuier tot laat toe. Die vlugbalkompetisie begin eers 6 uur, so jy gaan tot 8 uur daar moet wees. Maar daar's meer as genoeg goed om jou besig te hou, so kom maak 'n draai, ons wag vir jou daar. As hy daar sê, het julle dit mense? Die Kleinfontein is besig om te skitter, of hulle gaan skitter. Ons gaan daar wees, Boer Media gaan daar wees, daar klink vir my een van die radiostasies gaan daar wees. So julle gaan lekker kom kuier, kom maak 'n draai, daar's 'n lekker kuierplek ook waar jy nou so 'n bietjie meer kan ontspan, dieper ontspan. Maar kom loop daar rond, kyk, bekyk Kleinfontein. Julle Kleinfontein het selfs 'n wildreservaat area, as ek reg. Sal 'n mens daar kan gaan loop of hoe werk dit? So, ons laat nie toegang aan daai kant toe nie, maar die bokke is baie lief vir die rugbyveld waar die goed gehou word. So, is dit? Miskien is ons gelukkig en hulle kom maak 'n draai. Praat jy nou van die bokke of praat jy van die springbokke? Nee, die wild. O, die wildsbokke. Okay, ek het amper dog sy sê die bokke. Die springbokke, maar okay, ek was nou 'n grap gewees daai. So ons sien uit na die bokke daar op Kleinfontein. En dan sien ons julle die 26ste September 2026 op Kleinfontein. Kom sommer vroeg, jy kan sommer al 8 uur kom, dan kry jy daar koffie voor die tyd, né? Sal daar koffie, pappenkaaiings, paar lekker goed te wees, né? Baie lekker kos, alles wat ons drinkgoed. Alles wat ons in ons kultuur voor bekend staan. Baie dankie.